Baie welkom by For Anglers on die lyn met. Ons praat vandag met een van die groot manne in Hengel wat in die laaste paar jaar opkomend was van Legends Pro Angling, Barend Breed. Baie welkom hier by ons vandag. Baie dankie aan Werner. Dankie vir die geleentheid. Barend, jy het in die laaste klompie jare het jy vinnig opslag gemaak en jy het mooi gevorder en ek sien op die nationale ranglys lê jy op die oomblik 6de vir die 3 jaar gemiddeld. Ja, Johan Werner, ek dink regtig Andries het 'n goeie idee gehad om hierdie 3 jaar in plek te stel. Want dit gee die mense die geleentheid wat in oor 'n 3 jaar tydperk konstant presteer om baie hoër as die ander op die ranking te lê. En het meet jy ook self teenoor die ander ouens. Voor dit het jy nooit 'n idee gehad waar jy in die land lê teenoor die ander hengelaars nie. En ek sê vir die eerste keer word daar 'n nasionale ranglys uitgestuur om te wys waar het jy gelê oor die laaste 3 jaar se ISAs. En dit is eintlik lekker want ek vang in die primêre afdeling vir Vrystaat en net om te sien waar jy teen daai manne heeltyd lê. Dit is net ja, dink is iets besonders wat hulle uitgedink het. Uit die aard van die saak verg dit nou redelike consistency en jy moet constant goed hengel. Wat het jy gedoen in die laaste paar jaar wat jou constante hengelprestasie verbeter het? Ek van Werner, ek vang nog self nie lang kompeteerend, alhoewel ek nog my hele lewe lang vis gevang het, het ek vir die laaste 7 jaar nou kompeteerend gehengel. En my eerste jaar was dit maar vir my moeilik geweest, het ek maar by die Primania en by klaps aangesluit. En ek het vanaand gesien, ek is nie op standaard nie en ek het 'n punt daarvan gemaak want ek glo visvang soos enige ander sport moet jy oefen om bo uit te kom. En ek het op 'n rugbyveld 3 keer 'n week gaan oefen om akkuraat te gooi. En ek is regs, maar gooi links. Ek weet nie hoe dit in my lewe lyk maar as 'n jong man het ek 'n stok links opgetel en dit het my eintlik gehelp om meer akkuraat te gooi want omdat ek reguit boor my kop gooi kan ek oor ver afstande boor my kop gooi en ek kan baie meer akkuraat gooi as wat ek uit my skouers uitgooi. En ek het op 'n rugbyveld my hula hoops gaan neersit van 'n afstand van 40 tot op 120 en ek het myself geleer om in daai hula hoops te gooi. En dit ek het altyd gesê ek weet ek gaan nie in die eerste jaar goed word nie, maar ek het bly oefen en die derde jaar nadat ek so geoefen het, het ek die Primania finaal gewen en van daar het alles maar net in plek geval om tot op provinsiale vlak baie goed te presteer. Dis baie interessant. So dit beteken jy gooi links en jy katrol met jou regterhand. Wat beteken jou jou stok is heelpad in kontak met die ene wat jy gooi. So jy het nooit nodig om hande te ruil nie. Dit maak het baie maklik om vir alles jy op 'n kort afstand. Kyk, ek vang 90% en afhang van die kere op 'n inhak. So maak nie saak as jy 125 vang op 25 meter vang as jy nou by Wilma sou gevang het op die eiland nie. So oom sê dit maak jy vinniger want die oomblik as jy jou stok gegooi het, my linkerhand hou die stok vas tot in die klip as jy as hy die klip tref, sit my hand, my linkerhand om dadelik op die stand neer en ek het dadelik my regterhand om weer te katrol. So ek hoef nooit hande te ruil nie. Dit help definitief. En dit maak jy 'n bietjie vinniger. Kyk, die Here het my gesê en altyd my hande is baie goed, so ek sit my voorballe op links aan en dit maak my definitief 'n bietjie vinniger. Dis 'n baie interessante ding. Vroeër jare toe ons begin hengel het, waar ek met my eerste SA's in ek dink 1978 of 79 het ons nog met Jektas gehengel. So jy het geen ander keuse gehad nie. Jy moes met die regterhand katrol en jy moes heelpad hande ruil. Nou dit lyk vir my die Suid-Afrikaners het in daardie gewoonte gekom daarvan dat ons gooi regs en dan ruil ons hande en dan katrol ons weer regs. Waar die res van die wêreld anderster is en ek sien die ouens is besig om stelselmatig vir al die match en die feeder ouens het nou al reeds die transition gedoen, maar jy het nie nodig gehad om 'n transition te doen nie, so jy is 'n stapie voor almal. Ja, kyk, ek sê dit nou maar toevallig gebeur, ek weet nie hoe, ek het, my paal was baie lief vir visvang, so ek het van 'n jong man langs die dam groot geword en niemand het my ooit geleer nie, ek verstaan nie hoe ek die stok links opgetel as ek regs is nie, maar dit is soos oom Werner nou sê, dit is my altyd iets om na te kyk as die ouens veral feeder en goed vang die manier hoe hulle links katrol, is ek kan nou nog nie links katrol nie, maar die blote feit dat ek het met my linkerhand die res van die goed kan hanteer, maak het definitief makliker. Die belangrike deel is dat jy nie hande ruil nie, want dis waar die spoed vandaan kom. Nee, dis waar. So ek sê, vir alles iets, as ek sê, in a inhaking, of selfs
baie keer as ek oop spoel begin gooi, want baie min mense besef het, maar het is so belangrik om jou voerbal so sag as moontlik op die water neer te sit. Ons het dit so paar jaar terug gesien toe ons die SAS by Bamboe Spruit gehad het en toe vang ons die babers met mure, maar jy moet dit op baie ver afstande doen en as jy nie alles breek terwyl jy hom gooi nie, hulle noem dit nou feeder, jy moet hom baie sag op die water neersit. En ek dink is baie moeilik vir die ouens wat reg gooi, want hy moet hy met sy linkerhand die katrol dooddruk, die oomblik, of ek gebruik altyd so 10 meter wat hy nog in die lug is, dan begin ek hom verder, en tot ek hom dood neerdruk, en ek sit hom neer, vir my is dit makkelijk, want my vislok is klaar my linkerhand, so my dominante hand kan die katrol verder en hom dooddruk, en ek kan elke keer my goed baie sag op die water neersit. En so ek sê, baie mense pas dit nie toe nie, ek al baie keer dan hou ek die mense om my dop, en alles jy op redig op maximum afstande begin hengel, hulle gooi daar ding en dis amper, hulle kan hom nie volg dier die licht en daar ding trief die water ten die spoed van wit licht en alles slaan net eenvoudig van hierdie voerbal af, of as jy met reismere of met brims hengel, daar ding die impak op die water is so vinnig, as hulle hom nie stop nie, dit slaan net eenvoudig al die aas en ja, dit help my, want ek het totale beheer oor het, omdat ek nog my dominante hand het om die reis van die goeders te doen. Okay. Klein dingetjies maak vir seker een groot verskil in hengel en al die klein dingetjies as dit by mekaar kom, dan maak het die enorme verskil op die einde van die dag. Nou waarin so rikkie terug het daar een groot droom in jou leven waar geword met betrekking tot hengelwinkel. Vertel ons bietjie van die proces in die omskakeling na waar jy vandag sit in termen van die besigheidswereld. Ja, kijk, Werner, ek spot altyd so, ek het as 'n jong man altyd van my male gesê, ek gaan iewerste in die hengelbedryf op eindig, en my male lag tot nou toe vandag toe, want my maat letterlik op apnee gegaan, en rarig gebid, en gehoop, ek eindig nie in die hengelbedryf op nie, want op daai oomblik toe ek 'n jong kind was, kon mense rarig nie dink dat daar 'n beroep is in die hengelbedryf nie, want, so ek sê, ek het in koppies groot geword, mense het nie die groter prentjie geken nie, en my maat altyd gedink, ek gaan iewers op 'n skeep op eindag, daar in die oceaan, en ek gaan visvang, omdat my liefde vir visvang so groot was van 'n jong man af. En ek het verlang vir BHB Billiton gewerk, en daar het 'n tyd gekom, wat Billiton uit Afrika het onttrek het, en daai tyd was ek al redelik goed in die kompeterende bedryf gewees, en ek het 'n geleentheid gekry in die hengelbedryf, om daar, weet, om 'n voet in die deur te kry. En so dat die laaste 4-5 jaar maar net tot op 'n punt gekom dat die regte mense oor my pad gekom het en ek het 'n geleentheid gehad om 'n partnership in te gaan met Christian en Raymano hulle en ons het 'n hengelwinkel begin in Sasselburg wat 'n regtig 'n flagship winkel is en ek glo vir enige man wat hengel en wat sy droom om in die hengelwêreld op te eindig is om 'n groot hengelwinkel te hê want die liefde wat ons het vir hengel, het ons wil elke dag in een plek en of in een omgeving wees waar jy met mense kan gesels oor die liefde wat jy het. En ek wil sê, 100% van die mense wat hieruit deurstap om te kom kyk wat is in die winkel, het dieselfde liefde as jy. So ja, ek dink as bitter min mense wat elke oggend kan wakker word en sê, hulle doen waarvoor hulle lief is. En het was maar net vir my, my lewe het my so uitgedraai dat ek in 'n posisie is wat ek regtig geniet. En ek kan staan elke oggend op met 'n blydskap om winkel toe te gaan en ek het my eie reeks ook in die marking gesit en dinge gaan net van krag tot krag. En jy kan maar net elke dag dankbaar wees dat 'n mens die geleentheid gekry het. Dit is wonderlik en ons gaan nou 'n bietjie gesels oor van julle produkte, maar ek het 'n laaste vraag. Ek merk op dat daar so een of twee trofeetjies daar agter jou staan. En ek neem aan daar is iewerster 'n favorite, een wat vir jou die meeste beteken. As jy nou moet omdraai en een van die trofees daar agter vat wat vir jou die meeste beteken, wat er ene sal het wees? Ek teken verder, dat is eindelijk twee, waarvoor ek baie lief is. Die onderste ene was nou met die wereldspeler gewees, en dan hierdie ene is die Promania finaal se trofee. En, so ek sê, in 10 jaar se tyd kan daar net 10 Promania finaal wenners wees, en ek was bevoorreg om een van hulle te wees, so die trofee lê my baie na in die hart, want dit is baie, baie moeilik om 'n Promania finaal te wen. En ja, ek was regtig geseënd, ek dink van die 8 Promania finaals wat was, was ek al 5 keer in die top 15 gewees. En daai bitter min mense besef hoe hoog is daai platform van Promania. So daai trofee lê my baie na in die hart en elke keer as ek kom sien, dan sê ek dankbaar. Kom ons praat gou oor die laaste Promania final. As jy nou terugkyk na die vorige final wat nou die begin van die of einde van laas jaar 2019 se final. As jy nou terugkyk en jy kan vir Barend breed raad gee oor daardie dag, wat sal jy vir hom sê?
Ek dink ek het een groot fout gemaak. Die eerste 4 ure, kyk ons van 4 ure 4 ure. So die eerste 4 ure het ek eerste gelê want ek het babas geteken en op die pen wat ek getrek het die oggend was dit bietjie dieper gewees as na die penbaan toe ek geskuif het. Alhoewel dit ook nie veel dieper was nie, maar ek het daai in die oggend weggetrek en ek het daai babas gevang. En dan loop hy so 120 meter in om my baber te gaan skep. En is asof hy 'n eiland gemaak en dan staan hy letterlik enkel dieper daar voor en skep jou vis. Maar op jou pad na die eilandjie toe, het jy ten minste heup diepte water gehad. En toe ek draai, toe is dit baie vlakker, maar dit was nog steeds tot op my knie gewees tot op 120. En ek het net al hoe verder en verder begin hengel na die draai, omdat ek gehoop het om nog een van die groter visse te vang. En ek het 'n stok laat middag letterlik op 40 meter gegooi in daai vlak water en ek het van daai jonger vis daar begin vang, maar dit was te laat gewees. So besluitneming, baie keer het jy net 8 ure in 'n normale provinsiale ding, in Primania het jy 4 ure om 'n besluit te maak en ek dink uit laaste 4 ure het ek 'n fout gemaak om te diep te hengel. En ek het nou al geheel 50 gekom, maar ek dink mense kan nie die dinge omdraai nie, maar ek het wel besef dat die mense dadelik al jou eiers in een mandjie moet sit en so ver hengel as wat jy kan nie. Baie keer begin net eers een korter en kyk wat is voor jou, voordat jy daai planne maak om altyd so ver is. Want die idee agter dit was om agter die eiland vis te vang. En op daai, dit was net meer links jy getrek het, hoe vlakker het geword. So hoe verder jy gegooi het, het nie gesê jy hengel in dieper water. So ek moes, ja, het was maar net 'n oordeelsfout gewees. Man, ek wil nie sê mens leer daar uit nie, maar mens, jy leer dit. Jy leer tog daar uit en dis iets wat jy altyd sal onthou en dit sal altyd iewerster in jou agterkop sit om te dink om vinniger besluite te neem en om 'n groter spektrum in ag te neem voordat jy dit doen. So ja, nee, dis een van die eienskappe van 'n baie goeie hengelaar is om agterna te kan terugkyk en sê dis die fout wat ek gemaak het en dit erken. Ja, kyk en die ding is die veral in die top 15 van 'n Primina finaal daai ouens is almal baie bevoeg om vis te vang. So as jy vir 'n uur opgeslip het, dan is dit baie moeilik om terug te kom van daar. Maar in my 7 jaar wat ek Primania nou vang, was ek bevoorreg geweest om 5 keer in die top 15 te wees. En dis my elke keer, ek en my vrou Mandy praat elke keer as ons terugry van so 'n toernooi af. Daar's en ek gun regtig vir elke liewe hengelaar om in daai top 15 een keer te hengel, want met die bank angler wat daar is en daai hele atmosfeer wat geskep word om dit top 15 is baie uniek, want ek weet na elke 2 ure waar jy lê, om elke ure vis count te hê, dit is net iets wat ek dink elke ou in sy lewe moet ervaar om in daai atmosfeer vis te vang van 'n Primina finaal. Dis wonderlik en is vir ons baie lekker om deel te wees daarvan. Ok, Barend, kom ons praat gou produkte. Die eerste produk is 'n virtuele produk, dis nie iets wat jy aan kan vat nie, en dit is, jy skuif oor na 'n online winkel ook. Vertel ons 'n bietjie van julle online produk. Hoe werk dit? Ek en Bernard, ons het 'n baie groot winkel. Ek sal sê 'n groot winkel vir Vrystaat ook gemaak in Sasselburg. Maar ons het ook dadelik besef na die eerste 3 maande wat ons oop het, daar's 'n baie groot behoefte van mense wat nie in Sasselburg of in die Val driehoek is nie. Ons het mense regtig van die Kaap af, van Katoo af, reg oor hierdie Suid-Afrika bel mense ons en hulle sê van ons produkte is nie by hulle beskikbaar. En ek en Raymond het begin praat daaroor en gesê daar's net een manier om regtig by die hele Suid-Afrika uit te kom en jy sal 'n online winkel moet oopmaak. En ons het lankal, dit is nie so maklik soos wat mense dink, dit vat ons nou al 'n paar maande want jy moet elke fotootjie individueel gaan neem en hom op die website laai. Maar ons is nou op die punt as ons uit die lockdown, die website is klaar reg. Mense kan so lank inlog. Dit is www.proangling.com. So die mense kan so lank gaan kyk, daar kan so lank 'n order gaan insit daar as hulle wil. Maar ons is definitief gereed die oomblik as hierdie lockdown verby is om volstoom aan te gaan met die online winkel. Want op die oomblik kan by al die mense om ons van die produkte te kry, dan moet ons dit deur pos net stuur. Dit maak dit net eenvoudig moeilik want dit is heeltyd in 'n op en af gery en dis om ons 'n platform vir die hele Suid-Afrika oopgemaak het om net te gaan inlog, gaan kyk deur die goed, bestel wat jy wil hê en dan gaan ons 'n koerierdienste kry wat dit na jou huis toe vat en dit gaan net soveel makliker wees vir die mense en al die ander groter winkels in Suid-Afrika doen dit tans en ek dink online selfs om hulle wat nou besig is met hierdie online platforms, ek dink baie mense beweeg online en mense moet maar net eenvoudig saam met die tegnologie beweeg want anders gaan jy agter. Dis heeltemal reg en ek moet julle geluk wens, is absoluut die stap in die regte rigting. Ons het nou gesien met For Anglers is 'n jaar oud en ons het in die begin gesê as ons na 'n jaar se tyd by 50,000 page views sal uitkom
na een jaar sal ons tevrede wees. Ons het die afgelope maand, in my maand, 114,000 page views gehad. So die mense beweeg absoluut soontoe. Daar is een enorme hoeveelheid verkeer wat heiliglik deur voorhangers beweeg. En ons kan het sien. Ons kan sien die digitale revolutie is nou hier. Suid-Afrika is een stukje achter die rest van die wereld. Maar ons is nou hier en het gaan die hele hengelbedrijf gaan het er verskriklik verander. Ja, net die blote feit dat mense hierdie video's kan sit en kyk, want mense sit by die huis en baie keer het jy nie iets aan die naweekie of soos ons wat nou in hierdie lockdown is. En hier is die perfekte geleentheid om by ander mense te leer. En ek dink die platform wat oom hulle nou tans het, maak het net eenvoudig makkeliker vir die mense. En dit voel ook baie keer meer deel. Dit voel baie meer persoonlik om 'n video met mense te deel as wat jy hulle bel. Want nou kan hulle letterlik die gesig by die naam plaas en ek dink dit maak het net soveel makkeliker vir die mense. Absoluut, dit is so. Ok, Baron, kom ons praat 'n bietjie. Julle het 'n bietjie werk gedoen nou op backings. Nou, in die beginjare toe ek begin het met SH's, toe ons nog voor ons voerbolle mag gebruik het, het ons baie backings gehengel. En ja, jy lag, maar daar was 'n stadium waar ons glad nie 'n voerbol mag aangesit het nie. Ons het die Pater Noster strop gehad en twee hoeke met 'n lekker vet breinbrood en eier backing. Nou, toe dit bietjie weggeraak en nou begin het weer terugkom. So vertel ons van jou backing reeks. En Werner Haas, ek noem die BBC, is bread backings, maar dit is baie soos 'n deegie. Dit maak het vir die mense wat nie tyd het in die eerste plek nie, weet, net om weg te gekom van kompeterende hengel af, die mense wat regtig 7 dae week, of ek sal sê 5 dae week, voluit moet werk, en hulle kom, sê maar, vrijdag, middag by die huis, en hulle wil dam toe gaan, maak die backings die lewe net vir hulle makkeliker, want nou kan hulle by die winkel gaan die backings koop, die gere baal voor hulle hou, hulle kan dit in hulle viskaste sit, hulle hoef nie weet te worry hoe om deeg te maak, of hoe om 'n backing te maak voor hulle dam toe gaan nie, hulle kan nie die product gaan oopmaak om dadelijk aan die hoek aanwend en hy is klaar reg om vis te vang. En dan in die kompeterende hengeldom, ons gaan nou in die kouer maande in en ek het gister bietjie met die mense gepraat hoe belangrik 'n stophorlosie is, want jy moet bietjie tyd kontroleer vir al in die kouer maande, want jy gaan nou nie meer 'n saak van 30 uur af vis vang nie. En visse is partykeer asof hulle ritme het. Hulle val in die winter het ek al baie kompetisies gewen, dan vang ek dalk net 7 of 8 vis 'n dag. Maar kontroleer die tyd wat my aas in die water. En dit is waar die backing 'n groot rol speel, want dan wil jy 'n aas in die water gaan neersit wat daai tydperk kan lê. En baie keer by daai visse tussen 'n uur en 15 minute en 'n uur 45 minute. En dan moet jy dan kom die stophorlosie in, meet jou tyd dat jy nie te lank, jy wil nou nie 2,5 uur in die water gaan lê nie. Maar as jy sien die bytempo is van 'n uur 15 minute tot 'n uur 45 minute, wil jy op jou 45 minute jou aas in die water hê. En dan, maar om terug te kom na die backing toe, dan as jy 'n backing agter 'n fluit sit, of agter 'n MM, of agter 'n wurm sit, weet jy daai aas wat jy daar gaan neersit, kan daai tydperk lê. En as daai vis verby kom, gaan jy hom vang. So Barend, watse gere het julle alles in hierdie breinbrood backing? Oom, daar's 'n baie verskeidenheid van gere, daar's 14 backings in die reeks. So ek glo vir elkeen vir sy persoonlike keuse gaan daar een wees. Daar's van 'n bloekom regdeur tot 'n garlic. Hier voor my het ek die gladiator wat 'n caramel floro is en dit daar's van 'n killer instinct wat 'n statue vir dit een is. So ek glo vir elke liewe een sal daar 'n reek wees. Die mense wat dit al reeds gekoop het, die terugvoer was fenomenaal gewees. Baie van die elite series van die Pro Mania man het al teruggekom na my toe gesê die resultate wat hulle daai gekry het is baie lekker. En hy vorm net baie lekker agter die hoek, maar as jy in die winkel gaan kyk en jy gaan kyk na die totale 14 reeks wat in die reeks is, glo ek daar gaan iets wees vir jou. Want een hou van bandspice, een ander hou van garlic, een ander hou van karamel. So die reeks is groot genoeg vir elke liewe hengelaar om iets daar uit te kry waarvan hy hou. 'n Baie interessante gesprek het ons gister gehad met Andries en Rian Borman en ons het gepraat oor mental fitness en die ouens wat hom nog nie gekyk het nie, gaan kyk om gerus. Maar daar het 'n interessante ding uitgekom en die gevolgtrekking wat ek daar het gemaak het is die beste aas op die dag is die een waarin jy glo. So, as jy iets gebruik wat jy in glo, die kans dat jy gaan werk, is baie goed. Barend, sê gou vir ons, hoe wend ek hierdie backings aan? Ek gaan vir hom wys. Daar is... Ek verander hier regtig stroppies, so ek het 'n standaard strop, hier is 'n 1.5. Gaan vir een van hulle uithaal. So wat lekker is van die backing is, jy kan hom of heel laak, of jy kan hom in die helfte knip. Nou wat ek altyd sal doen is,
Ek het 'n beasting float hier voor my. Ek is baie lief vir heuning floats. So jy sit jou float hier aan. Ek is nog steeds lief vir 'n float. Al wat die backing doen is jy dis daai presies daai woorde wat oom nou gesê het, jy gooi hom met oorgawe en jy het vertroue in hom. Ek het nog steeds vertroue in die float, maar ek weet my backing gaan die tydperk in die water lê wat ek kon bou gehad het. En hy vorm verskriklik vinnig. Hierdie was wat jy 'n paar sekondes om hom agter die float in te sit. Jy kan ook altyd, as die asembeding vir jou te groot was, kan jy die backing net in die halfte klip en jou asembeding bietjie kleiner maak. Maar wat lekker is, omdat hy soos 'n deegie is, kan jy hom net vorm. Jy stel soos 'n gewone deegie, hy is presies die grootte waarmee ek altyd sal hengel. En dan wil ek praat oor, ons het ook 'n micro marshmallow. Is dit die MM wat jy van praat? Nou, dit is die MM. So ek sal of 'n backing saam met hom hengel. Maar die micro marshmallow se lekker maak, hy haak baie maklik. En hy is baie kleiner as 'n float, dis hoekom ons hom uitgebring het. Veral, okay, hierdie was my 1.5. Ek het hierso 'n Murray's drop met ou 5s. Ek is baie lief daarvoor om Murray's te hengel met 'n ou 5 drop met 'n groter gewiggie. Ek het sommer 'n P4 hier aan. En wat die micro marshmallow se lekker maak, baie keer by Jackie Lennart en selfs, soos almal weet, hierdie laaste essat wat ons gehengel het, was die Murray's verskriklik aktief geweest in bloem. Jy kan die micro marshmallow in die helfte knip en hom op die ou 5 haak. En baie mense sal voel hy haak verskriklik maklik en dit maak jou aasaanbieding so klein dat jy daai visse net eenvoudig vinniger kan vang, want almal weet 'n Murray's se mond sit maar aan die onderkant, so hoe kleiner jou aas is, hoe makliker sy gaan in. So vir 'n kompeterende hengel definitief die MM's werk baie goed en jy kan nog steeds 'n klein backing agter die MM sit en 'n baie mooi aaspresentasie hê vir die visse. Sê nou gou vir my, ons kyk nou na die mark, dan het ons harde floaties, groot floaties, sagte floaties, oesers, marshmallows en micro marshmallows. Dis 'n hele magte om goed. Waar pas die micro marshmallow in en hoekom juist het julle dit ontwikkel? Dit spesifiek gewees om jonger vis te teiken, man. Jy kry jou gewone floatie, maar die oomblik as hy in die water is, swel hy. So hy word groot. En waar die micro marshmallow swel nie reg. So as jy hom in die helfte knip en jy sit hom op 'n ou 5 om Murray's te teiken, is hy so klein en hy bly daai selfe groot. So as hy Murray's af mens ontdaal op tussen 15 en 20 minute by waar jy gewone harde float sou geswel het, bly jou micro marshmallow dieselfde grootte en die aas presentation soos hulle sal sê, kan die Murray nog steeds maklik opgesit kry. Want baie keer as jy met groot floats of met 'n gewone standaard float hengel en jy hengel Murray's en vang jy daai Murray oor haar behalwe in die bek. Want omdat hy suig nou maar net en hy's daar in die mix, partykeer raak hy om in die rug, partykeer raak hy om in die kop waar die micro marshmallow is, hy haak hom elke keer in die mond omdat die aasaanbieding so klein bly. So dit help definitief en hy haak baie vinnig. Ek is nog steeds lief as ek vis vang vir my genormale floats. Dit is seker een van die beste aase ooit, maar daar gaan 'n tyd kom waar jy wil vinniger hengel waar die micro marshmallow vinniger raak. En jy weet jou aasaanbieding bly so dat daai jonger vis hom nog steeds kan optel. As jy die micro marshmallow nou net so gebruik in sy volle vorm, dryf hy of lê hy onder op die grond? As jy hom in die helfte deur knip, sink hy soos 'n bottom bait en as jy hom in sy volle vorm gebruik kan dryf hy. Ook kan dit sommer so besluit. So as jy twee opsit neem ek aan dan sal hy nog 'n bietjie hoër optel. Ja, nee, definitief. Ek gaan sommer nou gou hierdie halwe ene afhak. Net 'n vol ene. So as hy hierso is, dan dryf hy baie mooi in die glas en die oomblik as jy hom in die helfte sny dan sink hy. En baie keer in die oggende dan eet die Murray's nog in die lig as hulle nie commit op jou voer nie, maar na 'n uur en 'n half as jy daai Murray's regtig gevoer het, dan begin hy veral inval, dan begin hy Murray's op die grond eet. En dan is dit baie lekker om met 'n aasie te hengel wat op die grond is en wat nie grootte verander nie. OK, dis goed. En dit, ja, daai is net 'n ou 5. Ja, dis 'n ou 5. OK, en hy gaan lê mooi op die grond. Verskillende geure op die marshmallows? Maar 6 verskillende geure. Ek het die Oracle hier voor my wat 'n baie lekker mask is. Die mense sal hom sommer ryk as hulle hom oopmaak in die winkel, het 'n baie lekker sterk maskreek. En maar daar's weer eens het ons van 'n
hoekom tot by 'n garlic, al die bekende gere wat waar vir die mense lief is in hierdie reeks. En kleure? Hoekom kan sien soos hierdie MM, hierdie Oracle is pink. Hierdie is die Dragula, dit is die die garlic enetjie. Hy is wit. Hier is ons die Killer Instinct. Dit is 'n stadtever, maar baie mense as jy stadtever ryk, ryk het vir baie keer soos bubblegum, so hy is blou. So daar's verskillende geure, daar's net 6, maar elkeen het sy unieke geur in. Het jy 'n sterk floral ene ook? Nee, nie MM nie, maar wel in die bakkie. Okay. So as jy 'n neutrale MM op het en 'n sterk floral backing, dan kry jy daai bleeding effect. Ja, dit is soos hierdie wat ek nou gelaai het, so dit is die Oracle MM saam met die Gladiator backing. So as jy hom in die water sit, hy gaan nog steeds sink. Maar die flora, dadelijk as hy in die water is, daai hy het 'n baie baie sterk flora sien en so daai flora gee verskriklik af van die hoër go af as jy hom in die as hy die water tref. En baie mense weet ek is baie lief vir die flora backing. Ek is self nie vir hom in die winter te hengel. Maar baie keer sal ek ook 'n baie soos 'n Dragula backing hengel wat 'n baie sterk reuk is veral as jy dan water gekry, dan word die waterkleur baie keer so donker bruin. Dan is dit baie belangrik om met sterker gere te hengel agter jou vloot. Ok, Jesse, dit is nou baie interessant. Barend, baie dankie. Die laaste vraag wat ek vir jou het is, vir ons kykers, wat se raad het jy vir hulle om te doen in terme van die lockdown? Geef vir my een interessante ding wat jy vir jou ons wil sê om te doen in terme van die tyd wat nog oor is op die lockdown. Hey, Werner, ek het vanoggend toevallig met Raimano daaroor gepraat. Sê ons, as daar een ding is wat mense nou in hierdie tydperk kan oefen, vir al die manne wat rarig, en ek glo daar is baie mense wat kompeterend op die hoogste vlak wil begin hengel, gebruik hierdie tyd om met jouself hou 'n kompetisie, vat 'n stophorloge, so, kyk of vanaand kan jy 'n voerbol aansit en kyk of vanaand kan jy aas aansit. Want net om terug te kom na 2019 se Promina finaal, daar was 10 in 'n sone in die semifinale in die top 50 gewees. Ek het 120 visse vang in 8 ure wat my eerste gegee. Die ou wat 10de in ons sone was het 90 visse gegee. So daar tussen die 10 ouens is daar nie 'n groot spasie van vis nie. So dit gaan absoluut oor, ek sê altyd op so 'n dag by die vis by almal, dit gaan oor die ou wie die vinnigste kan visvang. Elke liewe sekonde wat jy spaar wanneer jy jou hoeke aas aan sit en wanneer jy jou bol aan sit, op die einde van die dag gaan vir jou 5 tot 10 vis meer in die net gee. So gebruik hierdie tyd, kry vir jou 'n paar stroppe reg, slaan sommer jou stand op en kyk of vanaand kan jy voetballe aan sit, kyk of vanaand kan jy aas aan sit vir as die somer kom, dan weet jy is redelik gereed, want dis absoluut 'n oefening wat jy met jou hande moet doen op vanaand gereed. Dis interessant en miskien kan ons so 'n kompetisiekie aan die gang kry onder die ouens. Neville het vir ons 'n baie interessante. Ja, Neville Voort het 'n baie interessante artikeltjie op vir anglers gelaai. Spesifiek met daardie ten doel, maar hy het nie voer gebruik nie. Hy het sy kind se speelklei gebruik en hy het vir ons gewys hoe om met speelklei te oefen om die bol te vorm. So dalk kan jy ons dit doen. Waarom dit is waarom. Ons sê vir jou baie baie dankie. Dankie vir jou tyd. Dankie dat jy ons gesels het en baie sterkte vir julle winkel en baie sterkte met die online shop wat julle mee besig is. Julle het 'n groot tree gevat en sterkte vir die jaar wat voor lê vir jou met betrekking tot die hengel. Baie baie dankie aan Werner en dankie vir die geleentheid. Ja, en ek dink almal gaan hierdie geniet. So ja, tot ons weer uit hierdie lockdown uitkom, geluk almal gaan hierdie platform wat ons vir die mense gegee het, baie geniet en van ons van Legends Pro Angling se kant af, ons ook net vir die Bank Angler sê baie dankie vir die geleentheid. Aan al ons kykers, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Elke aand 5:00 tot 6:00 aanlyn met en kyk môre, dan gesels ons met 'n ander interessante persoonlikheid. Tot weer.